Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Dit is maklik om in te gee vir negatiewe gedagtes en vrese, gebaseer op hoe dinge vir jou uitgedraai het in die verlede. Jesus sê in Matteus 17 vers 20: Voorwaar ek sê vir julle, as julle geloof het soos 'n mosterdsaad, sal julle vir hierdie berg sê, gaan weg hier vandaan daarna toe, en hy sal weggaan. En niks sal vir julle onmoontlik wees nie. Let op, Jesus verwys nie hier na 'n berg wat hy jare gelede teëgekom het nie. Hy sê vir hierdie berg. God wil hê jy moet nou op hierdie oomblik jou geloof uitleef. Hy sê, as julle geloof het soos 'n mosterdsaad, sal niks vir julle onmoontlik wees nie. 'n Mosterdsaadjie is bitterklein. Ongeveer 2 mm in deursnee. Maar Jesus sê, alhoewel dit die kleinste is van al die soorte saad, groei dit in 'n groot boom waarin die voëls neste maak. Jy sê dalk vandag, ek het nie enige geloof nie. Jy het. Paulus sê dat God vir elkeen van ons 'n mate van geloof gegee het. En wanneer daardie geloof geaktiveer word, gebeur daar wonderwerke. Wat op die ou einde van die dag die verskil maak, is in wie jy jou geloof plaas. Jy het net 'n bietjie geloof in 'n groot God nodig. Maak nie saak hoe swak of broos jy dink jou geloof vandag is nie. Dit is genoeg om jou deur te kry. Hoekom? Omdat God in staat is om baie meer in jou lewe te bereik as wat jy ooit sou kon dink. Dit hang in elk geval nie van jou af nie. God wil hê jy moet geloof hê. Maar hy wil ook hê jy moet hom vertrou. Elke klein treetjie wat jy vandag na Jesus toe gee, beweeg jy verder weg van twyfel, moedeloosheid en wanhoop. So neem vandag 'n stap vorentoe in geloof. Here, versterk asseblief vandag my geloof. Help my om my lewe en alles wat deel is daarvan in geloof oor te gee aan U. In Jesus naam bid ek dit.